Die swemles deur Petro Pieterse. Liesel, kry nou klaar. Dis tyd vir jou swemles. Mamma, ek is bang vir die water. Ek wil nie swem nie. Jy gaan een van die dae skool toe en dan moet jy kan swem. Wat gaan jy doen as al die ander kinders swem? Liesel het nie 'n antwoord nie. Sy sleep haar voete sodat dit lank vat voor sy by die swembad kom. Dit lyk vir haar baie diep. Hier is jou vlekkies. Help gou, dan sit ons dit vir jou aan. Kinders kan nie sonder dit swem nie. Liesel bekyk die klein goedjies en wonder hoe dit haar gaan ophou. Sy is seker dat sy gaan verdrink. Mamma wil egter geen verskonings hoor nie. Versigtig klim Liesel aan die vlakkant in en klou aan die reëling. Haar ma maak haar hande los en sleep haar weg van die kant af. Kom, ek hou jou vas. Skop met jou voete. Daar sy. Sommer so lekker hard. Na 'n rukkie hou mamma haar onder haar maagie vas sodat dit lyk of sy op die water dryf. Liesel is baie benoud. As mamma haar los, gaan sy sekerlik sink. Met haar arms en bene spat sy baie water op en na 'n lang ruk sê mamma, hulle kan nou rus. Jy kom mooi reg, my skat. Nog net so rukkie, dan kan jy op jou eie oefen. Maar net as ek of pappa by is, né? Mamma, ek gaan sink. Nee man, omdat ek jou bo hou, besef jy nie dat jy eintlik alreeds swem nie. Jy sal sien. Nadat hulle gerus het, is hulle terug in die water. Liesel is egter nou so bang dat sy omtrent aan haar ma klou. Ag nee, moenie bang wees nie. Ek is mos nog steeds hier. Probeer net, toe. Liesel knyp haar oë styf toe. Dan moet sy nou maar sink en klaar. Sy haal diep asem en probeer swem. Gou kom sy agter dat mamma haar gelos het. Kaplonks, net daar begin sy sink. Sy swaai haar arms en draai in die rondte. Gelukkig voel sy gou hoe mamma haar uit die water tel. Nee man, jy het so mooi geswem, maar toe skrik jy. Ons sal weer môre probeer. Jy's nou te bang. Dankbaar klim Liesel uit en gaan sit op die stoel langs die swembad. Sy sal seker nooit kan swem nie. Vroeg die volgende oggend is Liesel uit om haar hasies kos te gee. Daar is 'n gat in die hok en een hasie is weg. Liesel soek oral in die tuin, maar kry geen spoor van die hasie nie. Die swembad is gelukkig agter 'n houtheining, so die hasie sal nie daar kan inkom nie. Toe Liesel langs die heining soek, sien sy die hekkie so effentjies oop. Die hasie sou hier kon deurkom. Sy kon hom nog nêrens vind nie, dus sal sy daar moet gaan kyk. Sy sien hom ook sommer dadelik. Karel het die groot bal by die swembad gelos en dit dryf nou in die water. Bo op die bal sit haar hasie. Hoe gaan sy hom daar afkry? Dis in die middel van die swembad. Daar is nie tyd om iemand te gaan soek nie, want die hasie sit nie stil nie. Kan hasies dan swem? Liesel twyfel sterk. Die bal dryf op die water rond. Dit is nou meer aan die vlakkant, maar sy sal steeds nie daar kan staan nie. Sy besef dat sy self sal moet inspring as sy die hasie wil red. Mamma het gesê sy kan eintlik swem. Het sy gejok of is dit regtig? Liesel gaan vinnig na die trappies toe en klim in. As sy op haar tone staan, is haar kop net bo die water. Die vlekkies is in die huis, so sy sal nou moet swem of sink. Sy knyp haar oë toe en hoor weer in haar gedagtes wat mamma alles gister gesê het. Sy gebruik haar arms en skop met haar bene. Sy maak haar oë op 'n skreefie oop en sien dat sy so waar naby die bal is. Sy sal nie die bal kan vasvat nie, want dan sal sy beslis sink. Met haar kop en een hand stoot sy die bal saggies sodat dit kant toe beweeg. Elke keer as die bal beweeg, dan swem sy agterna. Liesel is stokflou, maar sy kan nie nou ophou nie. Ten eerste sal sy sink en verdrink en ten tweede sal die hasie verdrink. Sy moet net by die kant uitkom. Sy stamp per ongeluk hard aan die bal en dit stamp teen die kant vas. Daar's nie tyd om te kyk wat met die hasie gebeur nie. Sy gebruik haar laaste asem om te strek tot by die kant. Met haar vingerpunte gryp sy na die rand en klou vas. Nou kan sy rus. Die bal dryf weer dieper. Liesel probeer kyk waar die hasie is, maar sy sien hom nie. Het hy in die water geval? Liesel, is jy oukei? Wat maak jy in die swembad? En hoekom loop jou hasie hier op die gras rond? Pa, help my uit asseblief. Die hasie was op die bal in die swembad en ek moes hom red. Ek is so bly hy is op die gras. Ek het gedink hy het verdrink. En van wanneer af kan jy swem? Ek het gedink jy's te bang vir die water. Liesel lag net verleë. Nee, pappa, nie meer nie. Ek is so trots op jou. Nou sal jy die swembad ook meer geniet wanneer jy saam met jou boeties in die water speel. Goed, julle oulike dingetjies. As julle van my storie gehou het, gooi 'n duimpie, dan weet ek ek moet nog maak. Julle moet 'n lekker dagie hê en onthou om te subscribe. Dan weet jy altyd eerste as daar 'n nuwe ene is. Bye bye.